Goeiemôre, my naam is Jaco. Ons gaan die week net meer konsentreer oor lyne, weet, hoe om jou leaderlyn na jou hooflyn te attach, van jou monofilament na 'n nylon leader. Ons gaan kyk na jou gewone hooflyn vir haie vang, wat die ouens 'n wino leader opsit, en dan obviously gaan ons kyk na jou braid leaders. Braid leaders. Eerste knoop wat ons gaan doen is maar net gewone lyn jou. Het mense wat nou vir eetvis hengel, en jy kan dit gebruik vir haie hengel ook. Ek het hierso 'n 47 van XX. Goeie allround lyn, so die knoop wat ons hier gaan maak gaan 'n gewone Bimini twist wees. Jy begin om hom te met jou twee punte hierso. Jy draai hom, ek draai hom omtrent so 20 keer om. Jy waai hom maar net op. En dan is belangrik, jy moet hom nat maak. Jy sit hom om jou been so, en dan vat jy die twee punte. Jy sal sien as hy tot hier onder kom, daar waar jy voel hy begin mooi styf trek, dan werk jy hom net, hy sal van self terug hardloop tot waar hy daar by kom. So jy vat jou vingers en jy lok hom daar, jy draai daai maar net om jou lyn, dan begin jy hom van agter af, druk jy hom deur. Waar kom so om? Waar kom daar om? Dan vat jy hom so deur, trek jy hom van die kant af so deur, onder deur, weer altyd van agter af deur, en dan vat jy net die ene vir die laaste keer, druk jy hom so om, en dan is jou drie punte. So die puntjie knip jy nou af hier, dan sit jy nou met drie punte. So hy is basis van 'n spring, soos 'n shock abrasion. So dan vat jy die drie punte, jy maak seker dat jy hulle mooi by mekaar sit, dat al die punte ewe lank is, anders sit jy nou een punt wat nou langer is die ander een, en dan staan hulle nie mooi uit nie. Lyn wat ek hier gevat het is jou Maxima is nog al die jare goeie leaderlyn. Die knoop wat ons hier gaan gebruik is om die twee lyne te attach, gaan jou figure of eights wees. Twee figure of eights. Jy begin met jou hooflyn hier. So jy draai hom so deur. Nog 'n keer daarom. Jou hooflyn vat jy 3 keer. Want jou hooflyn gaan mos al dunner wees. So jy moet vas trek in jou leaderlyn. So jy vat deur kom as hy. Trek jy daar deur. Sodra jy die lyn oopmaak, sal jy sien hy moet oopmaak in 8. Sodra, as hy nie 8 maak, jy weet jy is verkeerd. Trek jy al die punte mooi by mekaar, dat almal gelyk is. Dan vat jy nou jou leaderlyn gaan jy net 2 keer knoop. Anders gaan jy met te vet knoop sit en jy kan miskien jou ringe uitgooi. Vir al die ouens wat 'n bietjie met dunner ringe hengel, met kleiner ringe. So dan vat jy die een, of jy vinnig weer wys ek nou. Dan vat jy hom weer daaroor, 1 keer, 2 keer en jy druk daai nou weer van agteraf deur. Maak hy hem weer oop, so jy sien jy maak 'n 8. Trek jy daai net so half styf. Dan maak jy die twee punte wat nou na mekaar gaan trek, maak jy net. En dan kan jy hom maar net styf trek. Waar is hy? Trek jy hom lekker styf. Knip jy daai puntjies daar af. En draai ek die knopje daar af. Nou jy kan speel met jou leaderlyne. Hierdie is nog als half dikkerige lyn. Hierdie sal jy nog gebruik vir krakers en haie en haie type goedes. Maar jy kan op 'n 0.45 of 0.4 ou kan jy 'n 0.65 leadertjie opsit of daai type. Maar dit is belangrik dat jou leaderlyn nie te dik of te dun kan wees nie, dat hy nie kan uittrek nie. En dis jou Bimini twist. Hoop dit gaan vir julle baie inligting bring en dat julle die knope reg maak. Dankie dat julle na my DVD gekyk het. Hoop dit bring julle enige inligting na julle volgende vistrip. En al die tackle wat ons hier gebruik is altyd bekombaar by ons winkel. Besoek ons website by www.sportcenter.co.za of e-pos ons by fishing@sportcenter.co.za. Stay well, later.